welkom by die getuienis. Ons kuier vandag by Jan Moelman in Brits en dit kon my oupa gewees het, want hy is 80 jaar oud, maar hy gaan vandag vir ons vertel hoe belangrik dit is om 'n gesonde en Christelike fondasie vir ons kinders te skep in hulle lewe. Want die woord van die Here sê toch, bring die kindertjies na my toe, want aan hulle behoort die koninkryk. Oom Jan, baie welkom. Baie dankie. Nou, ek het vir die kykers gesê hoe belangrik dit is om 'n goeie en 'n gesonde grondslag vir ons kinders te gee. Vertel vir ons 'n bietjie, hoekom sal oom daarmee saamstem? Die Here het met elke een van ons het die Here 'n gawe gegee om in sy diens te kan werk. Dit maak my redelike godsdiens my diens aan God. My moeder, ek is weggegee vir 'n ander moeder, en dit was een van die grootste wonderwerke in my lewe gewees. My mamie het vir my soveel geleer, dit is onmoontlik om alles op te noem, maar die Here het vir my mamie gewys dat die tyd tussen 3 en 7 die belangrikste tyd in 'n kind se lewe is. Die belangrikste tyd in 'n kind se lewe. Want hier by 3-jarige ouderdom, jy sê mamma, sê papa, sê mamma, en hier op 3 jaar wil jy net asseblief net sy mond hou. Want hy vra aan mekaar, heel tyd, dit maak jou mal. God het dit so gemaak. En ouer, as jy nie besef, dis die tyd wat jy moet insit, wat vir ewig gaan bly nie. Dit bly daar, dis in die kind se wese, in sy onderbewussyn, gaan daar die tydperk. God het vir my mamie gewys dat dis die tyd wat jy dit doen. En my mamie het liewe Jesus geplant elke oomblik van elke dag. As ek in die baie praat stadium vir my mamie sou vra, wat is dit daai? Dan sou sy sê, en dis herhaaldelik die selle. Dis 'n hoentjie, liewe Jesus het hom gemaak, en liewe Jesus het vir hom werk gegee. Jy sal sien, as daar mense by die hekkie staan, dan gaan hy so en toe, en as hy sterkie so onderhang, dan sê hy, jylle moet kom, kyk, ek ken nie die mense nie, nou steel hulle die goed. En as hy sterkie so regop staan, dan sê hy, kom, is vriende hierdie, kom haal hulle. En so, kinderlik, het my ma die vermoë gehad om Jesus in sy totaliteit my voor te stel. Ek reken, my moeder het die Job se scenario beleef in die tyd wat Job vir God, God sê vir Job, hy sê, het jy die krokodil gemaak, het jy dit gemaak? En Job sê, Here, wow, wag, nou, asseblief, bly net stil, Job wil nou praat. En Job sê hierdie woorde, hy sê, ek het u van hoor sê geken, maar nou het ek u met my eie oë gesien. Ek is seker, my mamie, het liewe Jesus met haar eie oë gesien. Want jy kan my nie iets gee, wat jy nie het nie, mama. Dis waar. Jy kan jou kind nie iets gee, wat jy nie het nie. So wat gaan jy jou kind in daai tyd voer? Dis 'n proses. Hy moet dit inneem, hy moet dit onthou, want hy gaan volgens hierdie standaard lewe. So moenie, as jy dit nie gedoen het, eendag sê, wie het jou groot gemaak? Weet jy, jy het hom groot gemaak. Dis so waar. En my mamie het vir my gesê, as ek haar vra, mamie, wat is daar? Dan sê, dis 'n kykie.
Lieve Jezus het hom gemaak en lieve Jezus het vir hom werk gegee. Lieve Jezus het wat onder sy voetjies gesit, jy hoor hom nie loop nie. En lieve Jezus het hom werk gegee, want hy moet die huis skoon hou van rotte en muise. So, moet nie jy nou gaan in die rotse lewe red, om die kind, om die kat te pla, om dat hy sy kos kan kry nie, want die Jezus het dit so gemaak, dat sy kos. In die proces, wat dit was een aanhoudende proces, aanhoudend, alles, met alles, tafel, stoelen, God het die boom gemaakt, en die oom, ander oom het een saag gemaakt, en die oom het die boot gesaag, daar staan die tafel. Lieve Jezus was alles. En dit was die fondatie. Hy het bijna ook alles geword. Want ek, dit was vir my so gegee gewees. My mamie het my, om kort te afsluit, my mamie het bijvoorbeeld, sy het my met een baie slaprem gevang. Dit wat jy nie vir een 11-jarige kind sê nie, want hy sal wonder of jy mal is. Sy het vir my gesê, nou is liewe Jezus blij oor wat jy doen. Elke ding wat ek gedoen het, was net ek en sy, ons het op plaase en plotte geblei, daar was die mense nie, niks nie, ek en sy. Sy sê vir my, dit wat jy nou gedoen het, maak liewe Jezus blij. En dit wat jy nou gedoen het, maak jy Jezus nie blij nie. Nee. So, in my ma, sy doen en laat, wonder ek, of sy geweet het, wat sy gedoen het. Want my mamie, het Matteus 6 vers 33, in sy essens, vir my neergelee, laat ek God, sy wil moet soek, en alles wat ek doen. Absoluut, oom Jan. En, dit leef ek vandag, ek het alles wat ek wil hee, en, dis die gevolg, van die een ding wat sy vir my gesê het, ek maak Jezus nou blij, of ek stel om te leer. En die ander ding, wat op jou vraag te antwoord, is dat sy vir my gesê het, jy gaan my sien, doodgaan, ek gaan jou verlaat. Jy sal my kus sien sak in die grond, dit gebeur toe ek 11 jaar oud is. Jy sal my graf sien, my kus sak in die graf. Ek gaan jou verlaat. Maar liewe Jezus sal jou nooit verlaat nie. Oh, nooit. Absoluut. En hy het nie. Absoluut, die Heere verlaat ons nie, hy is altyd daar. En oom Jan, jy het het gevoel en reg deur jou hele lewe was die Heere elke keer daar gewees. En vertel vir ons, wat se impak het hierdie woorde, hierdie fondatie wat mami gelê het in oom se lewe, wat se impak het het gemaak toe jy nou op 'n stadium van 40 jaar op 'n wonderwerk, 'n baie groot wonderwerk in jou lewe gebeur het? Ek was, soos ons nou weet, was ek alleen kind. Ek het die Heilige Gees, as gevolg van wat my mamie gedoen het, is die Heilige Gees my partner. Ja, dit is belangrik. Want Jezus sê, in Johannes 14 vers 25, hy sê, ek sal vir my vader vra, hy sal vir die Heilige Gees in my plek stuur. So daardie Heilige Gees in die vorm van Jezus het my versel elke dag van my lewe. Baie mense het my gehelp langs my pad en die Heilige Gees het hulle gestuur om my te help in my lewe honderde kere. So het ek die Heilige Gees my bewus gemaakt van een baie snaakse ding. En dit is dat ek familie het. En ek het elke keer
dan het, wat ek, het het so blydskap op my gebring, want ek weet ook is nie alleen nie, behalwe van die inwoning van die Heilige Gees, praat ek nie nou daarvan nie. Nee, fysiese mens. As mens, ja. Is ek vinger alleen. 90% van die tyd. En ek het geweet, ek het familie. En dit het later by my, het ek, toe ek nou begin ouer word, toe dacht ek, ja, gaan ek hulle ooit ontmoet? Wat, jy weet, wat nou? En die Here het dit so bewerk, dat op 40-jarige ouderdom, toe ontmoet ek my familie. Hmm. En dit was een groot voorrecht geweest. Dit was wonderlik geweest. Dit was die bevestiging van een jarenlange verlangen en begeerte. So was het vir my anders as alle ander mense in hulle omstandighede, wat nou sit met kwaad en verwyd en vervloeking, was het vir my een besondere voorrecht, want ek is uit hierdie familie geneem, sodat deur my mamie se doen en laat, ek tot in diens van God kon tree. Absoluut. Met ook een begeerte, wat ek 24 jaar uit gespreek het, ek het vir die padmakers om my gesê, ek gaan die woord van die Here bedien, nou lag hulle vir my, wat een universiteit toe gaan jy, wat een kerk gaan jy, en die Here het dit als moontlik gemaakt, en dit was vir my een wonderlike voorrecht, om my familie te ontmoet. Fantasties. Nou oom Jan, terwyl ons nou, jy het nou gesê, jy het gespreek, jy het die hele tyd gespreek, en daar is soveel krag en mag in die tong, want die woord sê ook, dit wat jy spreek kan ook of dood of lewe wees, want daar is mag in die tong, en ons weet dit is dis so waar, op die tyd wat oom Jan nou jou familie ontmoet het, het die Here nog een wonderwerk gedoen, en dit was as gevolg van woord wat gespreek was, om te sê, Here, ek soek een besigheid, vertel vir ons van die wonderwerk, en die mag wat in die tong is. Ons was baie arm, en ek het tot vandag toe, het ek nog nie geld nie. Vandag waar ek hier sit, het ek nie geld nie. So, die begeerte wat ek, wat ek uitgespreek het, dat ek een besigheid wil hê, was een onnatuurlike, onbereikbare begeerte gewees. Ek het nie geld nie, maar ek begeer een besigheid. Jy verstaan? Maar die Here maak plek vir my al ouwens. En ek het baie hard gewerk. Ek het my werk nie goed gedoen nie. Ek het my werk reg gedoen. Eerlik en opreg. Eerlik en opreg. Want God eer dit. Absoluut. Dit was die rede. Want ek soek God se glimlag op my lewe elke oomblik van die dag. En dan wil ek jou nie vertel, ek is 'n engeltjie nie. Dan wil ek ook nie vir jou sê, ek het in hierdie lewe nie foute gemaakt nie. Ek het baie foute gemaakt en ek het baie verkeerde dinge gedoen. Maar God het my nooit verlaat nie. En in hierdie proces, wat ek so een besigheid begeer het, vir baie jare, het dit so gebeur, dat ek een besigheid begin, sonder 1 cent geld, met eerlike en oprechte bedoelings en handel. Ek het 5.75 miljoen rand in 5 jaar omgedraai. Fantasties. In 'n besigheid wat ek onder die abnormaalste omstandighede begin het. Iemand bel my en hy sê vir my, ek moet vir hom kom, hy het vir my 'n subkontrak. En ek vat 'n lang story, ek kom by hom uit.
En hy sê vir my, ek het vir jou een contract van R860,000. En ek sê vir hom, meneer, ek dink ons mors mekaar se tyd. Want ek het niks geld nie. Ek moet jou 'n tiende waarborg met jou gee om hierdie contract te kan begin. Dis orde, dis reël. Ek sê, ek het dit nie. Hy sê vir my, maar maak nie saak nie. Ek sê vir hom, ek het nie 10% aanvangskapitaal nie. Ek het nie 'n cent geld nie. Hy sê vir my, ek het geld. En nou reverse ek. My hele gedagte als is in reverse gear nou. Want die goed gebeur nou. Dit gebeur nie. Dis 'n wonderwerk. Is jy met my? En hy sê vir my, al jou waarborge, as jy daar sit, en jy sê vir my, jy sal jou werk doen, dis al wat ek wil. Nou sit ek daar, ek sê, ek kan nie werk doen, ek sal het doen, maar, jy weet, ek verstaan nog nie, ek begryp nie. Hy sê vir my, ek het geld, ek gee jou R70,000, jy het 'n oop orderboek, en jy kan dan, jy met daarmee die nodige skoop wat jy wil hê. En so het ek begin, en met eerlike harde werk, vinger alleen, het ek my besigheid begin. My begeerte is, my werk is reg gedoen, en my begeerte is versadig, onder die most normal, abnormal circumstances. Prys die Here, en weet oom Jan, dit wys net, dat die Here sien ons hartsbegeerte, en wanneer ons hom eer in dit wat ons doen, sal hy vir ons bonatuurlike deur oopmaak, maar dis net hy wat sulke wonderwerke kan doen. Maar nou gaan ons, om nou na die afsluiting toe te kom, het oom eendag in die hospitaal gelê, en die Here het geroep en gesê, Jan Moelman, ek het jou geroep om vir my te kom werk. En oom Jan het hierdie suksesvolle lewe uit geen kwalifikasies gehad, het oom hierdie suksesvolle besigheid gehardloop, suksesvolle lewe, hierdie wonderwerke wat daagliks plaasgevind het, roep die Here oom op die siekbed en sê, Jan Moelman, ek wil hê jy moet vir my kom werk. Hoe kan oom vandag vir mense vertel, as hulle sê, maar ek het geen kwalifikasies, want baie keer voel ons so, ons moet kwalifikasies hê om iets te kan doen, om vir die Here te kan werk, om iets te kan bereik. Hoe kan oom hulle daardeur motiveer? Ek het 24 jaar van my lewe gespreek, dat ek die woord van die Here gaan bedien. As gevolg van wat my mama en my gegee het, het ek gevoel, dat ek moet iets doen. Daar was 'n begeerte in my wat onversadigbaar was, dat ek vir die Here iets moet doen. Die Here werk op allerlei maniere. En die manier hoe die Here met my gewerk het, hy het my vertel, ek het 'n nuwe verbond gemaak. En die oomblik toe die Here dit vir my sê, omdat ek nog nooit in God getwyfel nie, het ek gesê, Here, gee vir my. Ek het nog nooit van die nuwe verbond gehoor nie. Niemand het hom gepreek vir my. In sy essens, waar hy staan in Jeremia 31 vers 31 tot 34 nie. Maar dat daar oor die verbond gepreek was, was het baie. Maar nie dit nie. Nee. En die Here gee dit vir my, en ek, nou is ek, nou het ek hierdie bevel, en ek loop en val, en ek doen dit, en ek skryf, en ek gaan te kere, en ek bedien in die tronk, ons het 1000 tente gehad, wat in die tronk, Nehemia Bybel en Tsitsa kursus vir kerkleiers gedoen het, ons is besig, ons het 'n Bybelskool in Kuruskop, ons vat sondag besoek ons die tronke met die Bybelskoolkinders en ek bedien in die week maandag, woensdag en vrydag in tronke en ek sien die Here
Hy sê, hierdie seentjie is te woelig. Hy is heeltemal te besig. Hy het daai boek wat ek wil hê. Dit wat ek hom gesê het. Hy is nie, ek moet hom besig kry, né? En 2 uur op oujaarsdagmiddag die 9de in 2009 kry ek 'n baie ernstige hartaanval. En ek oorleef dit en ek lê in 14 dae in intensief en die 6de môre. Nou 'n mens wonder nou daar, jy weet, gaan jy uitkom of wat gaan gebeur? Die se patata, jy weet nie hierdie goed nie. Jy weet, wie kan jy vra, jy weet? En ek dog, okay. Ek sê vir die Here, ek sê vir die 6de môre 5 uur. En sê ek vir die Here, wat nou? Die Here antwoord my in Engels. Hy sê vir my, I want my book, my golden rule. Sure. Toe raak ek besig. Maar ek het ook daai oomblik besef, ek kan hierdie nie in die hospitaal doen nie, ek moet hier uitkom. Nee. Ja. So, was het so wonderlik gewees. En ek het die Here gesê, jy gee en ek skryf. Nee. En daar het ek 14 jaar spandeer om dit wat ons wat die Here gesê het, die nuwe verbond. 14 jaar spandeer en met my vrou se ondersteuning, permanente ondersteuning, dag en nag, sy was my kompliment en my aanvulling, nog geen oomblik my oppositie nie, het ons saam print opgestel en ons is nou besig om finaal die toukies by mekaar te maak. Ons sal dit vir jy kan gee en dit sal 'n voorreg wees. As jylle graag oom Jan se verbond boodskap wil hoor, is jylle welkom om met hom in kontak te kom. Sy besonderhede sal nou op die skerm verskyn en dan kan jylle vir hom vra, oom Jan, stuur vir my, ek wil weet van hierdie verbond waarvan jy so praat, stuur vir hom 'n boodskap en hy sal dit met liefde vir jylle aanstuur, want hy wil dit graag met jylle deel, want die Here gebruik 'n persoon as hulle bereid is, net soos oom Jan, toe hy gesê het, Here, maar ek het nie kwalifikasies nie, ek het nie matriek nie, ek het geen kwalifikasies om vir u te werk nie, maar die Here sê, hy sê in sy woord, as jy bereid is, sal hy jou toerus, en dit is precies wat hy vir oom Jan Moelman gedoen het, hy het hom toegerus, en hy het vir hom hierdie woord gegee, oom Jan moes net bereid gewees het om dit te kan deel. Oom Jan, baie dankie vir die getuienis en dit is so belangrik. Ek glo dat julle vandag dit in 'n hart neem hoe belangrik dit is om die regte grondslag vir ons kinders te gee, want dit wat in 3 jaar en in 7 jaar gebeur, dit wat hulle in hulle gedagtes en hulle in hulle geheue geplan word, is dit wat hulle vir die res van hulle lewe gaan dra. So ek bemoedig julle vandag, plant die regte saad in jou kind se lewe in daai tydperk, want dit is wat hulle vir die res van hulle lewe gaan dra. En dan glo ons, hulle gaan ook die vrug daarvan pluk. Oom Jan, baie dankie vir die tyd en vir oom se boodskap en vir die waarde wat daarvan dra en die vrug wat oom vandag pluk as gevolg van 'n gehoorsame mamie. Ja, ek wil net vir almal sê, jy's in die skuld by die Here, want hy het jou 'n gawe gegee. As jy besig met hom, raak besig, soek en jy sal vind, want God roep nie so seer die begaafdes nie, hy begaaf die wat hy roep. Absoluut. So, jou kans, gebruik hom, tot eer van die Here. Hy sal jou seën, hy sal jou beskerm, hy sal jou gee, alles wat jy nodig het.
Absoluut. Amen. Baie dankie dat julle deel was van hierdie getuienis en vir die wat op YouTube was, stuur vir ons 'n thumbs up. En as julle 'n verskil in iemand se lewe wil maak, as julle weet daar's 'n mommy en 'n daddy wat moet hoor in hierdie boodskap, stuur dit aan want jy kan 'n verskil in iemand se lewe maak. Ons almal is deel van hierdie getuienis. Ons almal is deel van die koninkryk van die Here en die liggaam van Christus. As jy hierdie boodskap kan aanstuur, kan jy ook 'n verskil maak. Maar ons moet julle nou groet tot 'n volgende keer. Shalom. Thank you.